Hallo en welkom hier so by Farmspace. Right. Ons is hier so op NAMPO Kaap 2023. Ek is by Wildman Robertson. Ons het die voorreg om bietjie met Fransman te praat. Hulle het 'n lekker reeks produkte en sommer 'n dubbelstalletjie hier so by NAMPO Kaap en ons het 'n klomp dinge waarmee hulle besig is, 'n paar nuwe produkte, nuwe inisiatiewe waar hulle besig is met baie dinge hier so Robertson by Wildman. Maar kom ons hoor wat sê Fransman. Fransjo, hoe gaan dit? Nou, baie dankie vir die geleentheid. Het is altyd vir ons aangenaam om hier te wees by hierdie skou. Ons is baie opgewonde. Ons het verlede jaar ons speserye reeks kon bekendstel. Dit groei exponentieel. Dit is die aantrekkingskrag van die skou. Die mense kom soek ons op. Yes. En elke dag, elke jaar, dan stel ons iets nuuts beskikbaar. Een nieuwe productreeks wat ons doen. Ga jy gou die stalletjie vat? Yes, verseker. Ons is nou hierso by die spices. Vertel ons bietjie. Ek sien julle het van burger spices, wors, blaasies, alles wat hierso aangaan en 'n paar interessante name ook. Ja, jong, ons naam is baie uniek tot ons kultuur, soos byvoorbeeld biskuit biltong. Yes. Ons het dadelkool braai spice. Okay. Ons het spoorsny boerewors. Van ons produkte is alreeds opgeneem in nationale restaurantreekse wat net van ons speserye in hulle burgers. Ongelooflik. In hulle wors gebruik. Yes. So man, ons doen baie goed, ons is baie trots dat ons in die platteland met 'n nuwe initiatief begin en dan sprei dit net landwyd uit. Yes, dit los 'n goeie smaak in 'n ou se mond as dit so gaan. Dit is baie lekker. Ek gaan jou nou laat proe, ons het 'n nuwe spice, harde kool. Okay. Baie spice. As ons klaar is hiermee, dan gaan ek jou laat proe en dan gaan jy vir jouself wat van dit. Okay, great. Ek sien, ek hou nogal so naai naam van julle chili bite ook. Plofstof chili bite. Ja. Kom eens kyk bietjie daar al. Ja, dit klink baie lekker. En dan het ons byvoorbeeld nog 'n voortrekker boerebors en al ons name is maar jagverwant. Yes. En dit vind ons nog maar lekker aanklank by ons kultuur. Verseker. Ja. Okay, cool. Kom ons gaan hierso om die draai. Skus tog. Dan verduidelik ons bietjie wat doen julle hierso op Wildman en die produkte wat julle het. Spesifiek vir al die ouer mense wat moeg geloop is, hulle kom sit hierso, hulle rus. En, of terwyl papa na scopes kyk, dan kan mama bietjie sit. Ja. En dan het ons 'n kompetisie hierso. Jy skandeer die QR code en jy kan 'n verkeker wen. Ons het baie verskillende produkte. Ons het die nuwe reeks hierso. Ons het verkekers. Sombrille. Yes. Bourbon se goedjies. Ja. Bourbon is hierso. Ons het natuurlijk hierdie jaar baie sterk op Vortex en op Swarovski. Ons het uitstekende winskoopies wat Swarovski en Vortex aan betref. Bijvoorbeeld een Vortex Venom vir R12,195. Dit is een bargain. Dit is een fantastische bargain. Dit is een bargain. Hoe, ek sien julle hou natuurlijk Vortex hier so aan een van die agente. Hoe is die naverkoopdienst daai type goed as ons parte of verskoop moet dienst of so type iets? Al hierdie producte het een levenslange waarborg. As daar enig iets fout gaan, dan kom, bring jy dit in vir ons, stuur dit weg. As jy kan regmaak en kry jy nuwe ene. Fantasties. Dit is maar net so eenvoudig as wat dit is. Fantasties. Ja. Maar ek wil jou gou vat hier na agter toe. Ons is baie opgewonde. Ek wil net gou my hoed verander. Hoor. Okay. Ja. Ons sal die kamera weg, dan sit amper soos magic. Ek haal net gou my Wildman hoedjie af. En dan sit ek my Victron hoed op. Jong, ons het so baie belangstelling hier so. Ons het nou die agente geword in Robertson van die plattelandse area van Victron. Ons het met National Energy saam doen ons 'n ding. Ons is hulle agente. En ons doen solar installasies en solar oplossings eintlik. Yes. Vir voertuie, vir huise, vir fabrieke. You name it, ons doen dit. Soos ek sê, elke jaar stel ons iets niets bekend en hierdie jaar is het Victron. Ons is baie trots om dit aan te kondig. Ons het een klomp Victron producte ook hierso. Van klein inverters tot groot inverters. Ek het nou nie sonpanele hier nie. Ons kan net soveel goede saambring hierna. Ja, en ons is immers in die saal. So ja. Die sonpanele sou bietjie gesikkel het hierso. En ja, ek dink ons moet maar net die sosiale media dophou. En ons sal natuurlik al ons advertensies en veldtogte sal ons op sosiale media sal ons aankondig. Yes, so Fransjo, vertel ons bietjie, soos jy sê, jy het nou Victron aangevat by julle agente vir hulle geword. Doen julle die installasies ook, die diens van die producte, hoe werk daai situasie? Ja, ons doen installasie, naverkoopdiens,
die die samenstelling van de oplossing, of het dat nou vir huis is, ons doen die behoefte bepaling, kyk wat sy grootte stelsel hier nodig het, en dan pas ons die oplossing daarbij aan. Natuurlijk ook oplossing wat aanpas bij jou begroting, het hang af hoeveel geld jy wil spandeer, yes. En dan bou ons iets op daar rondom. Oké, okay, great. So en al die producten, ek sien dit klomp charges, al die goeders, ons kry dit by Wildman se tak in Robertson. Jy kry dit by Wildman in Robertson, en dan vat ons dit daar vanaf. Oké, okay, great. Frans, ek sê vir jou baie dankie, en dankie vir jou tyd, hier so saam met ons vandag. Dit is een groot plezier, man. Daar is sterkte vir die rest van die skou. Dan kan jy even goed kom spasigeie proef. Yes, ek gaan dit, kom ons gaan sommer daar, ja. Proef het sommer nou. Ek gaan gauw ons biskuit biltong. Alhoewel dit is speserij is vir, daar sy. Yes, daar kan ou sien wat die skoljander, bykie Worcester spice, soot, bykie suiker seker ook, nie so? Ja, cool. Alhoewel dit een biltong spice is. O ja, ja, hy loop mooi. Ek denk, verkoop ons meer van hulle vir braai spices as iets anders te. Ja, hy sal glad loop op een choppie daar, so, ja, verseker. Harde cool. Braai spice, dis ons toetsbottelkie, jy moet hom proen. Ons het hulle eindelijk in die eerste twee dae, woensdag en donderdag, het ons ons hele voorraad uitverkoop. O ja. En ek was in die raas gister aan het dochter kom. Ja, nee, hy gaan bitter mooi weer. Ons doen uitstekend met ons, eindelijk met alles hier. Dit is goed. Fransjo, ek sê vir jou baie dankie, want ons waardeer. Nee, maar goed, lekker dag. Dan sê, lekker dag vir jou verder. Okay, bye. So dan so eet julle dit, ek word gelos met een lekker smaak in die mond, natuurlijk die spices, en soos julle kan sien, hier so achter my, die Victron Energy, wat nou beskikbaar is, by Wildman in Robertson. Maak een draai daar so, julle sal vir Frans julle daar so kry, lekker om deel van die familie te wees, altyd met open arms om die mense te ontvang. So van Frans af, en vir my hier so by Farmspace, dankie dat julle ingeloer het, tot later toe groete. Tot ziens. Daar sy.